Ja, ek het 'n oproep gekry vanaf die voortrekkers en ek is immers 'n voortrekker gewees toe ek op skool was in Erasmia Laerskool. Ek dink die jaar moet hier by 1987 wees toe ek eers keer 'n voortrekker was. En toe sê hy vir my, luister, of sê hulle, vra hulle vir my ek moet hierdie liedjie kom doen wat die formidabele Johan Foster gaan skryf. En ek dink toe myself, dit sal lekker wees. Ek het baie lanklaas 'n liedjie opgeneem. En eintlik baie selde in my loopbaan liedjies opgeneem wat iemand anders geskryf het. En al die spore wat ons los, die spore het soveel gekos. Ek is gevra of ek 'n lied kan skryf vir die voortrekkers se 90 jaar verjaarsdag. Hulle is 90 jaar in 2021 en toe het ek 'n lied begin skryf. Ek het hom klaargemaak saam met Jacomine de Villiers, want sy skryf baie goeie lirieke, beter as ek. En toe het ek voorgestel aan Dani, hulle of ons vir Aran Tas kan kry om die lied te sing. Ek het gedink sy karakter sal perfek pas by die lied. En ja, dis waar ons nou is. Ons is in die studio, ons is besig om die lied op te neem en die doel van die lied is om jong voortrekkers te kry om na te dink oor waarvoor hulle staan en dan om 'n kampvuur oor 'n naweek, wanneer hulle weggaan, wanneer hulle hulle kampe het en hulle feeste het, dat hulle dit as 'n tipe van 'n anthem sal sing. En ons glo dit gaan gebeur. En al die spore wat ons los. Ja, die opname doen ek altyd by my groot vriend en 'n kollega Chrissy Schutte. Ek het al die albums my hele loopbaan omtrent hierso opgeneem en 'n paar groot platinum albums is hier opgeneem. Ek dink is amper 5 albums. So dis lekker om my goeie ou vriend weer te sien na lockdown en daarom so 'n bietjie tyd en met mekaar te deel en skouers te skuur. Dit het toe so uitgedraai dat ons gevoel het dat ons saam met AfriForum 'n projek wil doen en hulle het ons toe gevra om die Gelofte, die musiekblyspel, te skryf. En toe het ons begin om die projek bymekaar te sit en die lied is toe ingeskryf in die musical en dit begin die begin van die tweede bedryf waar Andries Pretorius dan aangestel word as kommandant van die voortrekkers en die rol word gesing deur Aram Tas in die musiekblyspel. So ek is nogal beïndruk oor hoe dinge mooi uitgewerk het in daai verband ook. En ek hoor ons gaan 'n hele spul konserte doen reg oor Suid-Afrika en 'n toer en na die voortrekkers toe vat. So ek hoop julle voortrekkers geniet die nuwe liedjie en ek sien uit om julle te kom besoek reg oor Suid-Afrika waar ons vir julle 'n paar fantastiese lekker konserte gaan. Van